Ja, Here Jesus, baie, baie dankie dat ons kan weet dat U is so naby aan ons, nog nader as ons eie vel, Here. U is om ons, U is in ons. U liefde en U genade ontvang ons, Here. En ons is bevoorreg om vanoggend hier te kan sit en te kan weet dat hierdie God wat ons verlos het, wat ons gered het, wat ons lief het, is by ons. Mag dit ook so wees dat hulle wat vandag nie hier kan wees nie, as gevolg van omstandighede, swakheid, siekte, ouderdom, dat ook hulle daar sal ervaar dat U by hulle is, om hulle vas te hou, om vir hulle krag te gee, om vir hulle te troos, hulle moed te gee, hulle op te tel en vir hulle te sorg. U is die Here wat voorsien en U is die God wat voorsorg. So het U self aan die volk Israel openbaar en so, Here, kom stel U nog steeds U bekend aan ons elkeen vandag. Kom, voed ons ook dan vandag met U woord, U brood, in Jesus naam. Amen. Nou ja, ek weet nie, wie van julle het nog met so 'n koffertjie skool toe gegaan? Wie van julle het nog met so 'n koffertjie skool toe gegaan? Kom ons kyk gou. Ja. En nie, deesdae is die kinders mos fancy, nee, hulle het rugsakke en van hierdie rugsakke het nog wiele ook, is goeders wat hulle sleep. Hierdie was ons ou koffertjies waarmee ons skoolloopbaan begin het. Vandag, hulle maak hulle nie meer so, en ek meen, hierdie ding is seker al 50 jaar oud, en hy hou nog steeds. Liewe vriende, matrieks, ek wil vandag uit hierdie koffertjie vir julle 'n paar beloftes gee van die Here, wat hy vir julle wil gee vir julle pad vorentoe. So ek gaan begin om hom oop te maak, en dan gaan ons kyk wat ek alles vandag uit hom gaan haal. Die heel eerste ding is 'n inkleerboek. En as jy terugdink aan hierdie koffertjie en hierdie diens vandag en jy onthou die inkleerboek, dan dink jy 'n bietjie, maar wat is 'n inkleerprent? 'n Inkleerprent is 'n prentjie wat net die buitelyne van geteken is. En die Bybel kom leer vir ons dat God is die een wat vir ons die lewe gee. Hy gee vir ons die lewe, en hy gee vir jou sekere talente, hy gee vir jou sekere gawes, en in jou lewe gee hy vir jou sekere geleenthede, dinge wat met jou gebeur. Maar op die ou end is dit in jou hand, hoe jy daai prentjie gaan inkleer. Jy kan kies of jy daai prentjie mooi en netjies gaan inkleer, of jy binne die lyne gaan bly, wat God vir jou gegee het, en of jy maar net gaan krap en 'n gemors maak en deurmekaar maak. En die Bybel gee vir ons 'n paar verse wat dit onderstreep. In Spreuke 16 vers 9 staan daar: 'n mens beplan sy pad, maar die Here bepaal hoe hy loop. En dan Jesaja 39, Jeremia 29 vers 11: ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. En dit is die Here se wil, dat die prentjie wat ons inkleer, dat dit 'n mooi prentjie sal wees. Dis sy droom vir jou. En in Psalm 139 vers 16 staan daar: U het my al gesien toe ek nog ongebore was. My lewensdae was in die boek opgeskrywe nog voordat ek gebore is. Hierdie hele idee dat jou lewe, jou toekoms is klaar voor God. Hy sien wat gebeur. Niks is vir hom 'n verrassing nie. Jy moet maar net sy wil volg en sy wil soek, en dan sal dit goed gaan met jou. Kleur binne die lyne in. Wat my bring na die volgende item in hierdie tassie. En dis 'n handboek. En party van die kinders as hulle hom sien, dan kry hulle
so siddering. 'n Handboek gee vir jou feite, maar 'n handboek leer vir jou ook hoe om te kyk en te verstaan die vak wat jy leer. En so kom die lewe ook met 'n handboek. God se woord. En dis hierdie handboek wat vir ons leer waar lê hierdie lyne waar binne ons moet inkleer. In 2 Timoteus 3 vers 14 staan daar: maar jy bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet tog wie jou leermeester was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit kan jou die kennis bring wat tot verlossing lei deur geloof in Christus Jesus. Anderswoorde, hier is 'n handboek, die Bybel, wat vir jou die kennis gee hoe om gered en verlos, om God se kind te word. Die hele skrif, sê 2 Timoteus 3 vers 16, is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man of vrou wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. So wil jy volkome voorberei en toegerus wees vir elke goeie werk? Hou by die Bybel. Lees die Bybel. En dan, nou die volgende ding wat sê die tas, wat sal pouse tyd wees? As jy nou nie vir jou speeldingetjie saamvat nie, op die pausegrond, vir die meisies moet ek nou seker een van 'n poppie of iets saamgebring het, nee. Maar ja, weet julle, dit maak my soms hartseer dat mense dink om 'n Christen te wees beteken dat mens met hierdie verskriklike vroom lang gesig deur die lewe moet gaan. Die beloftes wat die Here vir ons in sy woord gee, is dat hy ook wil hê ons moet die lewe geniet. Dat ons die lewe in sy volheid moet ervaar. In Prediker 8 vers 15 staan daar: Salomo, ek het vreugde aanbeveel. Daar is niks beter vir die mense in die wêreld nie as dat hy eet en drink en vrolik is onder al sy gesoeg tydens die lewe wat God hom in hierdie wêreld gee. En in Prediker 11 vers 9, jy wat jonk is, moet vreugde vind in jou jeug en jou jong dae ten volle geniet. Doen wat jy goed vind en waarvan jy hou, maar moenie vergeet dat God oor alles van jou rekenskap sal eis nie. En dan in Prediker 5 vers 18 tot 19, God gee aan 'n mens rykdom en besittings en laat hom dit geniet. God laat die mens sy deel ontvang en sy werk met vreugde doen. Dit is 'n gawe van God. So 'n mens dink skaars na oor wat in sy lewe gee. So 'n mens dink skaars na oor wat in sy lewe gebeur. So vol is hy van die blydskap wat God gee. En dan die laaste versie, Spreuke 8 vers 30. Ek het my kennis by hom gekry. Ek het my kennis by hom gekry. Ek was elke dag sy vreugde. Die hele tyd het ek dit by hom geniet. Ek het my verlustig in die wêreld wat hy gemaak het. Die mense was vir my 'n vreugde. Die Here wil hê ons moet die lewe geniet. Hy is 'n pa. Hy is ons hemelse pa. Hy's 'n ouer en miskien eendag, liewe matrieks, as julle eie kinders het, sal julle dit besef, maar die grootste, die belangrikste ding wat 'n ouer vir sy kind wil hê, is dat hulle gelukkig moet wees. Daar is niks belangriker wat jy vir jou kind toewens, is dat hy of sy gelukkig sal wees nie. En so wil God ook hê, jy moet gelukkig wees. Maar, liewe vriende, die lewe gebeur. En soms, tussen die vreugdes en goeters, val 'n ou. En dan het jy nou hierdie ding nodig, 'n pleister. Het is maar goed om 'n pleister in jou tas te hê, want die tannie in die kantoor is soms baie ver as jou knie stikkend is. Die lewe is nie altyd net maanskyn en rose nie. In almal se lewe kom daar tye van swaar kry, tye van hartseer, tye wat ou moedeloos en magteloos voel. En dan het die Here ook vir jou sekere beloftes wat hy vir jou wil gee. Psalm 10 vers 14 staan daar: en die hele tyd het u dit gesien, die lyding en verdriet. U let daarop en maak daar 'n einde aan. Op u verlaat die ongelukkige hom, ook vir die weeskind is u 'n helper.
Daar's 'n paar plekke in die Bybel waar God kom sê dat vir hulle wat seer het, vir hulle wat ellende beleef, hulle wat gering geag word, dat die Here het 'n besonderse hart vir hulle, en die Here maak op 'n besondere manier bemoeienis met hulle. En so gaan jy dit ook ervaar. Een van my gunsteling gedeeltes in die Bybel is Jeremia 43 vers 2, waar daar staan, as jy deur water moet gaan, is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie, die vlamme sal jou nie brand nie. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Julle hoor wat daar staan. Daar staan nie, dat as jy die Here ken, en lief is vir die Here, dan gaan altyd alles met jou goed gaan, nie? Nee. Nêrens in die woord beloof die Here, dat as jy kind van die Here is, dat dit net met jou sal goed gaan nie. Maar die belofte is en bly, dit maak nie saak wat gebeur nie, hy is by jou. Hy's naby aan jou, hy kom na jou toe, hy plak die pleisters op, hy tel jou op. En dan die groot belofte in Openbaring 21 vers 3 tot 4 vir die toekoms, wanneer die Here weer kom, hy sal al die trane van hulle afdroog, Openbaring 21 vers 4. Die dood sal daar nie meer wees nie, ook leed, smart en pyn sal daar nie wees nie. Die dinge van vroeër het verbygegaan. En dan is hier nou 'n volgende ding in hierdie tassie wat ook sommige kinders laat sidder. En dis so 'n briefie wat die kinders aan hulle einde van die kwartaal kry om vir hulle ouers te gaan wys. Die rapport. En in deesdae, ek weet nie, word die rapporte word vir die ouers ge-WhatsApp of hulle moet dit self by die skool afhaal. In ons tyd het ons die laaste dag gekry en dan moet ons dit vir ons ouers in die hand gegee het. En weet julle hoeveel van daai rapporte het weggeraak van die huis af van die skool tot by die huis? Nooit by die ouers uitgekom nie. En julle is nou in matriek. Ons was daar, ons weet die druk en die stres is daar om te presteer. En dat almal sê vir jou, jy moet nou hard leer, want die res van jou lewe hang af van jou punte wat jy gaan kry in matriek. Dis waar, in 'n mate. Jou punte is belangrik. Maar ek wil vir julle sê, ook net eintlik hierdie eerste paar jaar, as jy nou gaan swat en dalk jou loopbaan kies, wat enigiemand gaan vra, wat was jou punte aan die einde van matriek. Maar ja, dit is belangrik om nou jou beste te doen en te werk daaraan. Hierdie punte maak saak. Maar nou is dit ook so dat in hierdie prestasiegedrewe wêreld waarin ons bly en waarin ons kinders groot word, ons soms dink by die Here is dit ook so. Dat ek gaan eendag as ek dood is, gaan ek daar by die Here staan en ek sit daar by die hemelpoorte aankom en sê hy gaan wys my jou rapport. En as hy sê, nooit gevloek nie, vrygewig geleef, 'n D, altyd tande geborsel, 'n A, nee, dis mooi. Nooit teëgepraat met jou ouers nie, 'n G. En dan mag daar dalk op jou rapport 'n groot F staan hier in die einde. Dis nie die Here werk nie. Hy gaan daai rapport kyk en hy sê, weet jy, dan sit hy chop op wat sê A+++. Want ek het vir al hierdie kind, vir al hierdie mense sondes betaal. My genade spreek hom vry. Nie sy goeie dade nie, nie sy punte wat hy verdien het vir al die goed wat hy in die lewe gedoen het nie. Hy is gered omdat ek hom oneindig lief het. Omdat my genade vir hom genoeg was. Efesiërs 2 vers 8 staan, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. En in Romeine 3 vers 21, maar nou het die vryspraak deur God, waarvan die wet en die profete getuig, in werking getree. Dit is die vryspraak wat verkry word nie deur die wet te onderhou nie, maar deur in Jesus Christus te glo. Almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien op grond van sy genade vrygespreek
vanweë die verlossing van Jesus Christus. Liewe matrieks, maar ook vir ons almal wat hier sit vanmôre, ons moet hierdie onthou, dat jou rapportkaart gaan niks by God tel eendag nie. Hy gaan net vra, het jy my opreg lief gehad? En het jy berou gehad oor jou sonde? En het jy probeer om beter te wees? Hy gaan nie kyk na hierdie ding nie. Hy gaan nie kyk na hierdie ding nie. Dankie tog, want anders was ons almal verdoem tot die hel. En dan, baie belangrik, dan kom dan ons nou pausetyd. En teen pausetyd is 'n ou al goed honger. 'n Lekker Marmite broodjie. Kyk, hier is van die mense wat nou begin kwyl hierso. Mense raak honger. Mense raak honger. In Matteus 6 is die Here Jesus sy disippels leer om te bid. En onder andere sê hy vir hulle om te bid, gee ons vandag ons daaglikse brood. En dan is dit nie net 'n gebed vir die Here om hulle fisiese brood te gee nie, maar eintlik om vir hulle om vir my alles te gee wat ek nodig het vir die dag. Al die krag, al die moed, al die dapperheid, al die hoop, al die vreugde, dat die Here dit vandag vir my sal gee. En wanneer ons die nagmaal vier, dan weet ons ook die brood het 'n groter simbool, dis ook Jesus se liggaam, waarin ons deel het. En omdat ons deel het aan Jesus se liggaam, kan ons ook deel hê aan sy sterwe, maar ook in sy opstanding, die oorwinning oor die dood en oor sonde. En dit voed ons. In Johannes 6 vers 47 sê Jesus, dit verseker ek julle, wie in my glo, het die ewige lewe. Ek is die brood wat lewe gee. Julle voorouers het in die woestyn manna geëet en tog gesterwe, maar hier is die brood wat uit die hemel kom, sodat 'n mens daarvan kan eet en nie sterwe nie. Ek is die lewende brood wat uit die hemel gekom het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy ewig lewe. En die brood wat ek sal gee, is my liggaam. Ek gee dit, sodat die wêreld kan lewe. Liewe vriende, gemeente, matrieks, jy het deel aan die Here Jesus, jy het deel aan die ewige lewe, danksy die brood. Maar dan is mens nou klaar jou broodjie geëet en raak 'n ou ook nou dors. In my tyd het jy Ouros gehad. Jou ma het jou Ouros ingesit in 'n botteltjie. Die kinders, vreemd, is baie groot op water. Is baie groot op water. Die kinders dink deesdae baie meer water as wat ons gedrink het. Ons het daai tyd het ons geglo water is iets waarin jy bad. Dis nie iets wat jy drink nie. Jesus sê, praat met 'n Samaritaanse vrou by 'n put, vrou wat baie verkeerd geleef het en baie vrae het. En dan sê hy vir haar in Johannes 4 vers 13, elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. Liewe vriende, ons het hierdie water gedrink, ons het die lewe ontvang, maar wat die Here hier sê, ons self word nou ook fonteine van hierdie water. Dat die manier hoe ons lewe en die voorbeeld wat ons verander stel, kan ook ander mense se dors les, kan ook ander mense bring na die Here toe, waar hulle kan kry van hierdie water, waarvan as jy eers een keer daarvan gedrink het, gaan jy nooit weer dors kry nie. Dit is natuurlik ook belangrik, soms as mens skool toe gaan, val as mens klein is, dan verlang mens na jou ma en jou pa, nê. En as dit mamma gewoonlik vir jou 'n fotootjie in daarso, want as jy verlang, dan kyk jy maar na die fotootjie van mamma en pappa. En nou is dit so, baie kinders dink die dag as ek klaar is met skool, as ek uit is met matrieks, dan ek gaan ons nou uit die huis uit. Dan worry ek nou nie meer oor my ouers nie, ja, ek gaan hulle seker nog so af en toe sien en bel, maar ag, laat ek nou vir julle sê, julle is verkeerd. Dis eintlik eers as jy uit die skool uit is, wat jy die waarde van jou ouers besef. Hulle is die mense wat vir jou gebid het, jou hele lewe deur. Partykeer is hierdie ouers waarvan ek nou praat, biologiese ouers, maar dit kan ook 'n oom of 'n tannie, 'n oupa of 'n ouma wees, wat daai rol vervul het in jou lewe. Mense
wat jou toegejuig het in jou pad, jou cheerleaders. Jou ma en jou pa is jou cheerleading squad dwars deur jou loopbaan. Hulle wil hê jy moet skyn, hulle wil hê jy moet presteer, hulle wil hê jy moet vreugde beleef en hulle moedig jou aan. En wanneer jy bly is en wanneer jy iets goeds met jou gebeur, dan is hulle saam met jou bly. En as iets slegs gebeur, dan is hulle verpletter vir jou part. En hulle moedig ons aan in ons geloof. Hebreërs 12 vers 1. Terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat so maklik bestrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Jou ouers is jou geloofsgetuienis. Hulle sit op jou paviljoen en hulle cheer vir jou. Kom my kind, jy kan dit doen, jy gaan dit maak. Matteus 7 gebruik Jesus hierdie mooi beeld wanneer hy sê, watter mens onder julle sal vir sy seun 'n klip gee as hy brood vra, of 'n slang as hy vis vra? As julle wat sleg is dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is, goeie gawes gee aan die wat dit van hom vra. Wat ook vir ons herinner, jy het nie net aardse ouers nie, maar jy het ook 'n hemelse Pa, wat vir jou die beste wil gee, en die beste vir jou wil hê. Vertrou op hom. En dan, onthou maar die goeders wat ma en pa vir jou geleer het. Julle sal nou agterkom, in die volgende paar jaar gaan ma en pa weer baie slimmer raak. Julle verstaan hoe dit werk. Pa en ma was op 'n kool lewe, was hulle verskriklik slim. En dis die slimste mense wat jy geken het. En toe kom jy hier graad 6, graad 7, en toe begin jou ouers al hoe dommer raak, nê? En teen die tyd dat jy hier graad 9, graad 10 is, toe is hulle net plainweg stupid, nê? En 12 was hulle die grootste idiote wat daar was. Maar jy gaan nou agterkom van volgende jaar na matriek toe, dan begin hulle weer al hoe slimmer raak. En dan gaan 'n dag kom wat jy sê, "Jesus, my ma en pa was dan maar wys." Dit gaan gebeur. Spreuke 1 vers 8 tot 9 staan, "Na my seun, jy moet luister na die onderrig wat jou vader jou gee. Moenie wat jou moeder jou leer verontagsaam nie. Dit sal jou lewe versier soos 'n kraans jou kop en 'n kietankie om jou hals." Dis pragtig. En dan ons laaste dingetjie wat ek hier gaan uithaal uit hierdie tas. Ag, ons was so opgewonde by die skool as jy so 'n dingetjie gekry het, is 'n maatjie vir jou 'n partytjie uitnodiging gegee het. Nou gaan ons partytjie vier. Saterdag gaan 'n lekker koek wees en koeldrink en chips. 'n Partytjie uitnodiging. Dis die laaste belofte wat God in sy woord maak, is om te sê dat hy kom eendag weer. Eendag kom hy al sy kinders haal. En dan gaan ons partytjie hou. In Lukas 13 vers 29, daar sal mense uit die ooste en die weste kom, uit die noorde en die suide, en aansit by die feesmaal in die koninkryk van God. Vriende, en dan in Jeremia 25 vers 6 tot 9, hoor hierdie partytjie uitnodiging. Op hierdie berg gaan die Here die Almagtige 'n feesmaal gereed maak vir al die volke, 'n feesmaal met die beste om te eet en te drink, goeie kos en geurende wyn. Op hierdie berg sal hy die doek verwyder, die doek wat oor al die volke gegooi was, waarmee al die nasies toegemaak was. Hier sal die Here die dood vir ewig vernietig en die trane op almal se gesigte afvee. Oor die hele aarde sal hy smaad verwyder wat sy volk aangedoen is. Die Here het gesê, wanneer dit gebeur, sal elkeen sê, kyk daar, dit is ons God, ons het op hom vertrou, hy het ons gered, dit is die Here, ons het op hom vertrou, laat ons bly wees en juig, omdat hy ons gered het. En dit is ons voorland. Dit is ons almal wat hier sit, wat sê ons ken die Here, het hierdie belofte. Daar's 'n partytjie wat vir ons wag. 'n Hemelse feesmaal wat gaan aanhou tot in ewigheid. En enige ellende of swaar kry wat jy hier kan beleef, gaan soos niet verdwyn. Amen. En dis die beloftes waarin nie net die matrieksie, maar elkeen van wat ons vandag hier sit, kan vashou. Beloftes uit God se woord vir ons toekoms. Ek wil nou gou vra dat ons matriek sit. Julle asseblief almal vir my na vorentoe sal kom. Kom staan julle gou asseblief hier by my. Ons wil graag vir julle ietsie gee vandag. Omdat ons as 'n gemeente vir julle lief is. En ek het nou gepraat van julle ouers wat
deel was van julle geloofskare, nê? Maar dis nie net julle ouers nie. Hierdie mense wat hier agter my sit, hulle is deel van julle geloofskare. Hier's van hulle wat hier gesit het die dag toe julle gedoop was. En elke keer wanneer ons hier aan die einde van die jaar gebid het vir eksamens, het hulle begin bid. Van hierdie ooms en tannies wat nou vir julle bid, ook vir hierdie tyd. En julle lewe vorentoe vir julle gaan bid. Julle gaan altyd deel wees van ons gemeente. Daar sal altyd 'n plekkie wees hier vir julle. En ek hoop julle tyd hier in moedergemeente was vir julle goed. En dat julle altyd weer sal veilig en met vrymoedigheid sal kan terugkom om hierdie Here te kom aanbid. As 'n gemeente wil ek vir julle sterkte toewens vir julle pad vorentoe. Ons is lief vir julle en ons vertrou dat die Here nog groot dinge in julle lewe gaan doen en met julle. Ek gaan nou dat ons oë toemaak en dan gaan ek namens die gemeente vir julle gebed doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, elke meisie, elke jong seun wat hier staan, het U geskape. Here, en U het hulle wonderlik gemaak. U het hulle pragtig gemaak. Daarvan kan hulle ouers en ons as 'n gemeente getuig. En dat hulle hier staan vandag as deel van ons gemeente, as kinders van U, daarvoor kan ons ook nie genoeg vir U dankie sê nie. Here, nou lê die toekoms voor, hierdie onbekende pad. Here, maar ons weet vir U is hierdie pad bekend en daarom kan ons vanoggend vir U kan kom vra, wees met hulle. Elke dag. Laat hulle bewus is, Here, dat U nie vir hulle oomblik alleen los nie. Ons dink aan hierdie eindeksamen wat voor lê, dat hulle daar sal ervaar dat hulle hemelse Pa vir hulle kom krag gee en wysheid. Here, en wanneer hulle volgende jaar begin werk of gaan leer, dat hulle ook daar sal ervaar dat hulle hemelse Pa gaan saam met hulle. Dat hulle lewe lank, Here Jesus, vir U sal ken en lief wees as 'n vriend, vir wie hulle kan vertrou en op wie hulle kan steun. Gaan saam met Here, saam met hulle Here en seën hulle in alles wat hulle doen. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou wil ek hê julle moet hier kom staan en dan gaan ons gaan vir julle elkeen 'n geskenkie gee. Ons wil graag vir julle 'n geskenkie gee van is dit belydensklas kinders. Ek dink daar is so 2 of 3 van hulle vanmôre. As julle is, kan julle gou kom help om die geskenkies uit te deel. Waar is julle? Ja. En nou, die baie awkward oomblik waar ons vir julle gaan sing. Maar wat ons nou vir julle gaan sing, is 'n gebed, wat ons as 'n gemeente ook die Here se seën op julle wil toe bid. En ek wil vir julle vra, liewe gemeente, as julle vrymoedigheid het, en ons sing, kan julle maar julle hand so na hulle uit toe steek, dat hulle ook kan voel en ervaar, maar hier is 'n gemeente wat vir hulle lief is en wat vir hulle bid. Ek wil net seker maak, ons het net so 'n bietjie gesukkel met die woorde, is die woorde reg? Kom ons staan. Ja, dat is ons lekkerder. Kom ons probeer weer. Hier gaat ons. God bly met jou waar jy ook mag gaan. Mag sy gees jou lei en heilig en jou altyd weer beveilig. God bly met jou waar jy ook
lief vir julle, baie seën vir julle. Kom ons klap vir hulle lekker aan. Hulle gaan maar gesit.